Dis Johannes van der Merwe hier. Gister het ek vir jou gevra of jy dink dit is moontlik dat 'n mens nog liewer vir Jesus kan word. Vandag wil ek jou 'n volgende vraag vra. Dink jy dit is moontlik dat God vir jou nog liewer kan word? Kom ons lees eers uit Johannes 1 vers 12 tot 14 voordat ons verder daaroor dink. Johannes skryf so: Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. Die woord, of Jesus dan, het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Dink jy dit is moontlik dat God vir jou nog liewer kan wees? My antwoord op hierdie vraag is nee en ja. Kom ek verduidelik vinnig. Ek dink nie God kan vir jou nog liewer word nie, want die woord leer ons, hy is klaar volledig maksimaal lief vir jou. Dit is 'n feit. Johannes skryf dit hier met Jesus wat mens geword het, wat onder ons kom woon het, wat vir ons die nuwe lewe gebring het, die wedergeboorte, soos hy dit in vers 13 noem, uit God gebore. Jy het, as jy in hom glo, die reg ontvang om 'n kind van God te wees. As jy dit nie glo nie, is jy eintlik arrogant en maak jy die woord tot leenaar. Jesus is lief vir jou. Maar kan hy nog liewer vir jou word? Ja, net in die opsig dat ek dink hy is elke môre nog liewer vir jou. Al klink dit nou na teenstrydigheid. Hy het jou maksimaal lief, maar hy is vol genade en waarheid. En die woord leer ons, sy genade is elke môre nuut. So in 'n sekere opsig is God elke oggend van voor af lief vir jou. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U volledig vir ons lief is, maksimum. Maar dat ons ook kan glo U bly lief vir ons en U is eintlik elke dag van voor af lief vir ons. Dankie vir hierdie dag. Dankie vir U liefde. Amen.